Efesiërs 2, daarvan in vers 11. Hou dan in gedachte wat jullie vroeger was. Van geboorte was jullie heidene. Jullie is onbesnedenis genoemd, door die wat onszelf die besnedenis noem. Al is die besnijdenis net mensenwerk aan je lichaam. In die tijd was jullie, zonder Christus, uitgesluit uit die burgerschap van Israël, ver van God af, zonder deel aan die verbonden en die beloftes wat daarmee samenhang, zonder hoop en zonder God in die wereld. Maar nou is jullie een met Christus Jezus. Jullie wat vroeger ver van God geleefd het, het nou nabij gekomen door die bloed van Christus. Christus is ons vrede. Hij wat die twee, Jode en nie-Jode, een gemaakt het. Door sy lichaam te gee, het hy die vijandskap afgebreek wat vroeger soos een muurscheiding gemaakt het. Die wet van Moses met al sy geboeien en bepalings het hy opgehef. Door vrede te maak, het hy in homself die twee, Jode en nie-Jode, tot een nieuwe mensheid verenig. Door sy dood aan die kruis, het hy een einde gemaakt aan die vijandskap van die twee, met God versoen en tot een lichaam verenig. Toe hy gekom het, het hy die goeie boodskap van vrede gebring. Vrede vir julle wat ver van God was, vrede ook vir die wat nabij was. Door hom het ons allemaal, Jode en nie-Jode, door die een gees, vrye toegang tot die Vader. Julle is dus nie meer ver van God af nie, nie bijwoners nie, maar medeburgers van die gelowiges en lede van die huisgesin van God. Julle is dus nie meer ver van God af nie, nie bijwoners nie, maar medeburgers van die gelowiges en lede van die huisgesin van God. Onthou julle nog van Niels Holgersson? Hy is die Sweedse seentjie wat stout was, en toe kom daar een dier en hy toor vir Niels, en Niels word klein, en hy kan met dieren praat, en hy en sy troetelgaans vlieg toe weg saam met een trop wilde ganse op die wonderlikste avonture. Daar tussen die ganse van Niels Holgersson het ons sommer een paar dinge van ganse ook geleer, en dit is die formatie waarin hulle vlieg, en daar die formatie maak dat die ganse 70% verder kan vlieg as wanneer een gans alleen op sy eie sal vlieg. Verder sien ons dat wanneer een gans uit formatie uitgaan, dan raak hy so bewus van hoe moeilik dit is om te vlieg, dat hy sommer vanself weer nader aan die groep beweeg om weer by die formatie in te val. Verder kom ons achter dat die ganse hierdie prachtige leierskapstruktuur het, laat hulle beurte maak vir wie voorvlieg, en as die leiergans bietjie moeg is, dan is daar iemand anders wat sy plek neem, en so roteer hulle, en die ganse wat achter is, skree hulle aanmoediging vir die voorste ganse om voluit te kan vlieg. En dan wat natuurlijk prachtig is, is, sou een van die ganse gewond word, of siek wees, of vir een of ander rede seer gekry het, en by die rest van die groep uitval, dan sal twee ander ganse die formatie verlaat, om gaan haal en saam met die siek gans vlieg, totdat hulle oor tyd weer by die groot groep kan aansluit. Is dit nie 'n prachtige beeld nie? Sê bietjie vir my, wat dink jy het Christus bedoel, toe hy mense wat tot bekering kom, gelowig is, tot 'n groep saamgevoeg het, 'n groep wat hy sy liggaam noem, 'n groep wat hy sy gemeenskap noem, 'n groep wat hy die gemeenskap van gelowiges noem. Wat in die Nuwe Testament gebeur het, is dat wanneer 'n persoon tot geloof kom, dan is daardie persoon dikwels deur sy of haar familie gestraf, deur van die familie afgesnyd te word. Om afgesnyd te wees van jou familie, was 'n verskriklike ding wat met 'n mens kon gebeur.
In jou familie het jy jou ambag geleer. In jou familie het jy jou werk gekry. In jou familie het jy jou geleenthede gekry om in die lewe te kan staan. In jou familie is jou huwelik bepaal en jou toekoms vastgelê. Jou familie het jou gehelp en bygedra en beskerm. Sonder jou familie was 'n mens weerloos geweest. En dit was die ergste ding wat kon gebeur is, indien iemand van sy familie afgesny word. Dit het onder die Jode gebeur, maar nie onder die Jode nie. Dit het ook onder die Grieke gebeur, dat wanneer iemand op bekering kom, dan word hulle uit die familie uitgesny om hulle te straf. En dan het die gemeente hulle ontvang. En in die gemeente het die gemeente hierdie familie rol oorgeneem. Nou kan julle sit en dink hoe moeilik dit vir die gemeente was in daardie samelewing waar die struktuur hiërargies baie sterk was. Hulle het boonste vlakke gehad en onderste vlakke en belangrike en minder belangrike mense en hulle mag nie met mekaar gewissel het of hulle mag nie met mekaar omgang gehad het as dit nie nodig was nie. En hier ewe skielik in die gemeente is daar nie meer sulke grense nie. Die Jode het niks van die heidene gehou nie. Trouwens, hulle het hulle eintlik verag en hulle het groot geword met die idee dat daar is vir heidene nie redding nie. En nou word hulle in die gemeente saamgevoeg, nie net om mekaar te verdra nie, maar in intieme verhouding. Jy moet nie dink die Grieke was anders nie. Die Grieke het hierdie onderscheiding gehad tussen mense wat in die stad was en die wat buiten die stad op die platteland geblei het en hulle het mekaar met minachting beheen en ewe skielik is al hierdie mense in 'n gemeente, in 'n groep, in 'n lewensverhouding geplaas wat met mekaar nie net oor die weg moes kom nie, maar vir mekaar familie moes wees. Hoe is dit moontlik? Ons mag nie mislees die frase wat hier staan deur Christus nie. Deur Christus is 'n frase wat ons onmiddellik laat dink aan hier is koninkrykswaarhede nou op die spel en ons kan maar net so 'n bietjie in die Bybel gaan rondlees veral in die Nuwe Testament van deur Christus en dan gaan ons lees in Johannes byvoorbeeld dat deur Christus het alles ontstaan. Hier het ons gelees deur Christus het ons toegang en ons lees dat deur Christus oorkom ons. So wanneer daar gepraat het van deur Christus is daar 'n hele reeks gedagtes wat hierin vervleg is en dink net vir 'n oomblik van hoe is dit moontlik dat hierdie samelewing nou in hierdie nuwe verhoudings met mekaar staan? Maar is die antwoord eenvoudig? Deur Christus. Deur Christus het die gemeente tot stand gekom. Dink baie mooi aan die verhale van Handelinge. Van elke keer wanneer daar gelowiges is, dan staan daar, of mense tot geloof gekom, dan staan daar, hulle is by die gemeente gevoeg. Christus het hulle by die gemeente gevoeg. Of deur die Gees het hulle by die gemeente gevoeg. Met andere woorde, hierdie gemeenskap wat gevorm het, wat ons die gemeente noem, of die gemeenskap wat gevorm het, die gemeenskap van gelowiges, is iets wat 'n eg menslike karakter het. Ons kan mense sien, en ons weet die mense wat daarin is, is ook nie perfect nie, maar dit het ook 'n eg goddelike karakter, van die oorsprong, die plan daarvan, was jy by een mensie, dit was by Christus en by sy Gees, en dit is wat Christus en sy Gees doen, hy het ons hier saamgevoeg. Deur Christus het ons dan ook die voorreg om toegang te geniet tot hierdie groep mense waar ons behoort. Maar nie net hierdie groep nie, die toegang wat die Gees laat in hierdie groep het ons toegang tot ons Vader en ek wil hê u moet asseblief hier die gedagte hoor van, dit is nie net individueel nie, dit is nie net ek afsonderlik nie, dit is Christus wat ons leer bid, ons Vader, dit is nie net 'n verbintenis wat ons met die Vader het, dit is Christus wat ook 'n verbintenis vorm, tussen ons as lede met mekaar. En dan kan ons aan baie redes dink, waarom dit vir ons moeilik is, om met ander in dieselfde vertrek te aanbid, om met ander
as dieselfde groep gerekend te word, om met ander as deel van die familie in intieme verhouding te wees. Ons kan baie redes daarvoor kry, maar dis ook om die punt wat Christus maak en sê, die manier om dit te oorkom is deur Christus. Want die een ding wat die Griek nodig gehad het, is sê, ek het Christus nodig. Die een ding wat die Jood nodig gehad het, is ek het Christus nodig. Die een ding wat die ryke nodig gehad het, is sê, ek het Christus nodig. Die een ding wat die arm het, is ek het Christus nodig. In die oomblik wanneer ons erken, dat ja, ek wat is soos wat ek is, ek wat aanklank vind by mense met wie ek aanklank vind, ek wat hou van wie ek hou en nie hou van wie ek nie hou nie, ek het Christus nodig. Dit is die eerste tree om te besef, dat ek nie net van Christus nodig het, maar dat ek ook Christus se mense nodig het. Ons het mos hierdie ding van ek sal self. Vooral in die westerse filosofie, die westerse samenleving is vryheid en selfstandigheid so aan mekaar gekoppel en ons het in dink dat om suksesvol en gelukkig en voluit te kan leef beteken dat jy selfstandig en vryheid kan leef soos jy wil, maak soos jy wil, solank jy net nie op iemand anders se tone trap nie of ook net nie een van Godse gebooie oortree nie. En weet jy, ons maak 'n verskriklike groot fout. Kobus, my jongste seun, so op daardie stadium, hy was 'n mannetjie gewees, so 3 jaar oud, en hy gaan en hy besluit, hy gaan vir homself 'n broodjie maak, en hy het die brood gevat, en die brood omtrent vir 5 oes, en stikken gesmeer, en goed, dit was so indrukwekkende gemors, dat ek dit gevries het tot vandag toe nog net as aan denken van, dit is wat gebeur as mens, dit ek sal self. Ach, en jylle kan self dink, en kinders besluit, ek sal self aantrek, en dan is het so ons van pas, of niks pas daar nie, of ek sal self, en dit is partykeer hoe Here oor ons voel, ons wat so vir Here sê, maar ek sal self, en ek sal selfstandig, en dan maak ons eindelijk net die hele gemors daarvan, terwyl die werkelijkheid van ons leven is, ons het die Vader nodig, ons het nie die Vader nodig, maar ons het die gemeenskap van Christus nodig, want dis wat Christus vir ons kom wys. Toe Christus die bediening begin het, is hy gedoop, hy is in die woestyn en daarna het hy begin preek, keer jylle van die koninkryk van God en daarby gekom, maar wat is die ding wat hy direct daarna gedoen het? Toe het hy begin om sy disipelgroep in mekaar te maak. Toe het hy begin om een groep mense by mekaar te maak, en binnen daar die groep mense het hy nog die binnenkring gehad van Petrus en Jakobus en Johannes, wat nader aan hom was as die ander disciples, en die Getsemane het hy hulle drie nader gevat, om saam met hom te waak, en saam met hom te bid, en saam met hom deur te gaan, as Christus vir ons wys, hoe ongelooflik belangrik dit is, om binnen die geloofsgemeenskap, mense rondom jou te hê. Sê bietjie vir my, hoe belangrik is dit nie vir jou en vir my nie? En dan moet ons even een oomblik dink dat die mense wat Christus gekies het, perfect was en sonder foute was. En trouwens, ons lees die teenoorgestelde daarvan, maar nietemin het Christus hulle gekies om hierdie stuk pad saam met hulle te loop. Misschien vriende, die geloof is persoonlik, maar het is nie privaat nie. Ons geloofsreis, ons geloofslewe het Christus besef, het Christus beskik, is die heel beste wanneer ons dit saam met mede geloofsgenote stap. Maar kyk bietjie hoe Paulus beskryf hoe ver dit gaan haal word. Hy praat eers van mense wat soos vluchtelinge of bywoners is. Dit is mense wat in die land woon, maar geen regte in die land het nie. En dan word hulle burgers van die land, en dan is daar sekere regte en voorregte wat saam met die burgers van die land kom. En dan sê maar, selfs dit beskryf nie wat Christus onder ons tot stand bring. Hy sê, wat Christus onder ons tot stand bring, is 'n familie, en die gedagte hier is 'n stuk intimiteit. Een stuk nabij leef, een stuk echtheid. Weet jy wat is die definitie van intimiteit? Intimiteit is om
naby te leef sonder vrees. Naby te leef sonder vrees dat ek beskaamd gaan word. Naby geleef sonder vrees dat ek beskuldig gaan word. Naby gaan leef sonder vrees dat ek uitgehaal gaan word. Naby gaan leef sonder vrees. Hoekom? Want by Christus het ons nie net toegang tot die Vader nie, maar by Christus is daar een genadige toegang. By Christus is daar een genadige gemeenskap. By Christus is genade die verskil, wat die verskil in ons leven maak. En dit is hoe ons daar die mure wat ons tussen mekaar oprug kan oorkom. Dit met die twee goed, dat elke een van ons het Christus nodig en dat ons mekaar beheen met diezelfde genade waarmee Christus ons beheen. Ons is met so min van die koninkryk tevrede. Ons is tevrede om maar net een boodskap te kry. Ons is tevrede om maar net te sê, ek het iets wat my lewe bietjie verder gaan, maar dit gaan oor my lewe en wat vir my waardevol is. Sê vandag, dat om hier saam te kom, gebeur daar twee goed. Een, die oomblik wanneer jy saam met medegelowiges instap, is dit nie net een situasie van, ek kom iets kry, nie, is dit een situasie van, ek kom iets gee. Ek kom genade gee, ek kom liefde gee, ek kom teenwoordigheid gee, ek kom geloofsversterking gee, ek kom opbou gee, ek kom iets gee, ek kom om 'n bydrae te maak, al is dit net met my teenwoordigheid, al is dit net met my liefde teenoor ander, ek kom om genade te betoon. Maar weet jy, wanneer gelowiges so saamkom, is daar een volgende ding wat gebeur, en die volgende ding wat gebeur is, die teenwoordigheid van God word tastbaar. Weet, God is meer teenwoordig, alom teenwoordig, en as God meer teenwoordig binnen ons teenwoordig te weet, hy is nou en hy praat, maar dan is God ook teenwoordig op een manier waar hy manifesterend teenwoordig is. Baie specifiek, baie direct teenwoordig is, wanneer gelowig is, so by mekaar om sê, is ek teenwoordig, en in die teenwoordigheid van die Here word mense gesond. In die teenwoordigheid van die Here word vergifnis vergewe, in die teenwoordigheid van die Here word verhoudings herstel, in die teenwoordigheid van die Here kom ons weer op die lewenspad, in die teenwoordigheid van die Here word ons geïnspireer tot meer as wat ons uit ons eie kan wees. Hierdie gemeenskap, laat jy verder vlieg as wat jy self kan vlieg. Hierdie gemeenskap, vra dat wanneer jy weerstand beleef, jy weer hier kan terugkeer en genade ontvang. En in hierdie gemeenskap, wanneer jy seer is en moeg is en gewond is, is daar in hierdie gemeenskap iemand wat jou sal gaan haal en die lewenspad saam met jou vlieg om jou terug te bring tot precies daar waar Christus jou wil hee. Jesus vertel een gelykenis oor sy werk op aarde, en dan is familie die thema van daar die gelykenis, is die gelykenis van die verlore seun, en jy al gesit en dink, wat is die hartseerste oomblik van daar die gelykenis? Mense sal dink, o, die seun wat in die varkhok sit, dit is seker die hartseerste oomblik, maar dit is nie. Ander mense sal dink aan die vader wat op die stoep sit en tuur en wacht, dat die seun terugkom met daar die verlange. Maar weet jy, selfs dit is nie. Weet jy, wat is die hartseerste oomblik? Toe die seun terug is, die vetgemaakte kalf geslag word, die fees aan die gang is, allemaal ingaan, en staan die oudste seun buite kan die deur. Maar voel hy vir onreg. En nooi die vader om en hy sê, kom in, kom deel in my vreugde, en gaan hy nooit in nie. Vandag, oor die gemeenskap van gelowiges, oor dit wat die beste vir jou in jou lewe is, sê jou Vader in die hemel, kom in, kom deel in my vreugde. Moet nie vandag omdraai en wegloop nie. Amen.